Miane, Agenbag, Laerskool, Bakenkop, Graad 3, Gauw 10, Kinders speel mee genoeg buiten nie. Miane, jylle moet nou inkom, dit raak nou donker buiten. Waar is jou pietie? Ach, mama, hy sit nog daar jou bo in die boom. Hy is nog besig om uit te klim. Kan ons nie nog 'n bietjie buite speel? Asseblief, ons speel so lekker. Voorsitter, kinders sal vandag speel nie meer buite nie, want dis eerstens nie veilig nie. Verder het skerms hulle lewe oorgeneem. En derdens, dit groot mense nie van beter om kindersje te gun nie. Kyk mense, speel is my lewe. As ek prien sy speel kon gryl het, het ek, wat praat ek, as is als my boekie in ruil. Maar wacht, ek word iemand om mee te speel. So neem, jy dit nie. Die solidariteit artikel, dit is belangrik om met jou kindersje speel, is op 8 juni 2022 geplaas. Marley Naidu, een ervare skrywer sê, kinders kan nie meer sonder toesig by die deur uitstap en nie geen naas om te ondergaan instap nie. Weet julle wat is een beroerte? Ek weet, pap het ingekry, kyk my iets van my maaltie verry. En nie geen naas om te ondergaan by die huis aan sy kom. Tweedens, skerms, die nuwe gonswoord. Mense kan selfs so diep aflaai, wat jy spreekwoordlyn agter die skerm kan sien. Diep is ek klikkiebek, en vertel jou ure mama Candy Crush speel. Slim mense, meen my ouderdom, mag net 1 uur per dag skermtyd hê. Ekskuus, wat? Kinders is al heel dag op hulle selfone. Ek dink, Cindy Klaas, stichter van een opvoedkundige sentrum, is baie slim. Sy sê baie duidelik op 28 Februarie 2019 in die artikel genoem. Kinders kan nie. Kinders met skerms los en bome klim, dat skerms nie goed is vir ontwikkelende kinders nie. Gaan lees dit op Marula Media as jylle my nie glo nie. Laastens, hier kom een mond vol, so luister mooi. Ouers besef nie, dat grootlik presontwikkeling die weg van punt vir breinontwikkeling is nie. In gewone Afrikaans, kinders, papa en mama, weet het nie, maar ons het beweging speel om slim te word. Dit beteken, Lena van Pleitjen, een arbeidsterapeut, dit ouwe spoorgevind het in die Roodische artikel van 19 oktober 2022. Dis het my kinders nie dat my kroon buiten speel. Sy sê, speel verbeter sociale vaardighede. Dit beteken, ons het speel en speel en speel, totdat ons met ander mense in die weg kan kom. Ek sluit af, so kan ons mama, ons speel spesie, ek beloof ons sal inkom, so dra dit donker is. Ek en Poetie wil sê, dom kinders al vandag gesien. Hulle speel nie buiten nie, want is eerstens nie veilig nie. Tweedens, omdat hulle heel dag en al dag nie vir die televisie wil sit. En laastens, die toorie ouwees nie, dat kinders hulle sal slim kan speel en. Ek amper slim genoeg om te weet, mama gaan ja sê, dat ons nog kan buiten speel. Ek aanbied om morgen die sitkamer te stilzwijgen.